Ek is Maarten Wiplinger van die Optimum Bosmara stoet en ons is trots hierdie jaar om ons tweede produksieveiling aan te bied. Op aanbod hierdie jaar is daar 30 SP bulle. Die bulle se ouderdomme wissel van 2 tot 3 jaar oud, waaronder daar potensiële stoetvaars en uitstekende bulle is vir die kommersiële boer. Wat die vroulike diere aanbetref, is dit vroulike diere wat jonk is en van goeie kwaliteit is. Daar is 180 koeie, dragtig of met kalf, 50 dragtige verse en 70 oop verse gereed vir die bil. Die diere op ons veiling is van uitstekende kwaliteit en is goed aanpasbaar in enige omstandighede. Ek sien uit om julle te verwelkom op ons tweede produksieveiling op die 8 November 2017 op die plaas Dorrelsville, Brandfort.